Hallo julle, dankie dat julle vandag saam kuier Sondag 4 Oktober. Dis 'n opwindende Sondag vir ons as 'n kerk. 'n Sondag waar ons eintlik op 'n nuwe ontdekkingsreis gaan. 'n Ontdekkingsreis waar ons gaan probeer om die beste moontlike internet kerk te wees. Internet samekomste op Facebook, YouTube soos hierdie en terselfdertyd die beste moontlike fisiese samekomste te hê. By die Skouthol in Garsfontein. Dis nie dieselfde nie. Dit wat julle hier op Facebook, YouTube sien, word nie net so by die fisiese samekomste gedoen nie. Die ruggraat is dieselfde, die hoofitems is dieselfde, maar ons gaan daar probeer om die beste moontlike fisiese byeenkomste. En ons gaan nie hier op die internet eenvoudig net live stream of die opname maak van dit wat by ons fisiese samekomste gebeur nie. Want ons wil graag dit op die beste moontlike manier ook vir die internetbediening doen. So, dis 'n uitdaging, dis 'n opwindende tyd. So laat weet gerus wat jou belewenis is en wat vir jou werk en wat vir jou nie werk nie. Veral as jy dalk vandag die eerste keer by ons kuier, op hierdie manier, ons doen dit 9:00 op sonoggend, 6:00 sonoggend. Ons nooi jou uit om kommentaar te lewer op Facebook, probeer om het te lees, ons probeer om saam te gesels, saam te dink. Dit bly op YouTube, dit bly op Facebook, so jy kan altyd later gaan kyk, jy hoef dit nie op die spesifieke tye te doen, wanneer dit lewendig uitgesaai word nie. So ons probeer om self te ontdek, hoe lyk die pad vorentoe vir kerk in die nuwe wêreld, en ek nooi jou uit om saam met ons te dink, saam met ons te reis. Ons begin ons samekoms met 'n tyd van stilte, 'n tyd waar ons 'n bietjie afskakel van die gejaagdheid, afskakel van dinge wat dalk ons gedagtes vol maak, waar ons regtig kan teenwoordig wees in hierdie oomblik, waar ons regtig kan die Here beleef, die Here ontmoet, waar ons stil kan wees in die Here en op hom kan wag. Kom ons vat so 2 minute van stilte, maak gerus jou oë toe, beleef net die teenwoordigheid van die Here, beleef jou sintuie, van 'n foto op die skerm gooi, as jy daarna wil kyk. Wat sê dit vir jou van wie God is? Wat sê dit vir jou van jou geloofsreis? Wat sê dit vir jou van wat kerk is? Kom ons word vir so 2 minute stil voor die Here.
'n Interrobang is 'n leesteken. Dis 'n kombinasie van 'n vraagteken en 'n uitroepteken. Dit herinner ons aan wie Jesus is. Jesus het gekom na hierdie wêreld toe en hy het was die groot vraagteken. Hy het kom die vraag vra: staan jy God reg? Glo jy reg? Jou lewe reg? Het jy die regte prioriteit? Het jy die regte fokus? Net so 'n kant aantekening, ons gaan Dinsdag aand ons Q&A bietjie oor voorspoedteologie praat. Voorspoedteologie sê dat God se wil vir jou is dat dit met jou op aarde moet goed gaan, dat jy met baie geld goed en gesondheid hê. Jesus vra, maar is dit die waarheid? Is dit wat God wil hê? Dit wat dit beteken om God te volg, dat dit met jou gaan goed gaan. Maar Jesus was nie die vraag nie, hy was ook die uitroepteken. Hy het ook gesê, maar kom ek wys jou wie God is. Kom ek wys jou hoe lyk 'n lewe agter God aan. Kom ek wys jou hoe lyk 'n goeie lewe. Kom ek wys jou hoe lyk 'n lewe wat sin het. En so word ek en jy geroep om ook die interrobang in hierdie wêreld te wees. Om so te lewe dat met my woorde, my dade, ek ook 'n groot vraagteken in hierdie wêreld. Want mense na my kyk en sê, wow, lewe ek reg? Het ek die regte prioriteit? Het ek ware vrede? Het ek ware vreugde? Het ek ware liefde? Maar nie net dat ons mense bevraagteken, maar dat ons ook met ons lewe die antwoord is. Wys. Kom ek wys jou hoe lyk 'n lewe saam met God? Kom ek wys jou hoe lyk 'n lewe agter God aan? Kom ek wys jou hoe lyk dit wanneer jy God reg sien, reg verstaan, reg glo? En daarom fokus ons op drie verhoudings. Ons fokus op ons verhouding met God. Dit simboliseer die vertikale streep van die uitroepteken. Hoe leer ek God ken? Hoe leef ek my lewe soos Jesus my lewe sou geleef het? Die tweede is die verhouding met mekaar en dit simboliseer die ronde maag van die vraagteken, 'n ronde tafel waar almal gehoor word, almal gelyk is, almal welkom is. Waar ons mekaar lief is soos wat Jesus ons lief het. En dan die punt is die wêreld. Ons is hier om in die wêreld te leef en vir die wêreld te wys wie God is, om die vraagteken en die uitroepteken in die wêreld te wees. En daarom berus ons lewe, ons fundament op 15 geloofstellings. Ons begin deur te sê dat ons goddera net een God is. Dat hierdie God uit drie persone uitbestaan, die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Ons glo dat God die Vader in ons woon en dat hy ons versorg. Hy gee nie vir ons alles wat ons wil hê nie, maar gee vir ons alles wat ons nodig het. Wat ons nodig het om te lewe en wat ons nodig het om hom te dien. Dat Jesus Christus in ons woon en dat hy ons versoen. Hy herstel ons verhouding met God, met onsself, met ander. Dat die Heilige Gees in ons woon, die Heilige Gees maak dat ons nuwe mense is. Wat nie dink, wat nie doen, wat nuwe prioriteite het, wat nie kyk na die wêreld. Ons glo dat die Bybel God se heilige skrif is. Dis die venster wat deur ons God kan raak sien. Ons aanbid nie die venster nie, ons aanbid nie die Bybel nie. Die Bybel is nie God nie, maar die Bybel is die venster waardeur ons kan sien wie God regtig is. Ons glo dat Jesus Christus aan die kruis 2000 jaar gelede vir ons sondes betaal het. Dis klaar gedoen, dit hoef nie nog te gebeur nie. Maar nie net het hy vir ons sondes betaal aan die kruis nie, maar hy die dood, die duivel en die sonde oorwin vir altyd. Daarom weet ons dat ons sondes vergewe is. Ek hoef nie bekommerd te wees nie, ek hoef nie te wonder nie. Ek hoef nie te hoop dat dit iewers eendag sal gebeur wanneer ek doodgaan nie. Dit geld reeds vir my. Ons weet dat Jesus Christus regtig dood gegaan het en dat hy weer opgestaan het uit die dood en na sy opstanding het hy anders gelyk, anders gewerk. Hy was anders en dit gee vir ons hoop dat ons ook na ons dood weer gaan lewendig word, saam met Jesus op die nuwe aarde, anders, beter. Ons glo dat ons reeds die ewige lewe het. Die feit dat ons sondes reeds betaal is, dat ons sondes reeds vergewe is, dat die dood en die duivel reeds oorwin is, beteken dat ek reeds die ewige lewe het en dit reeds kan ervaar, reeds kan lewe. Daarom is die fokus van my lewe oor hoe kan ek jou lief hê, hoe kan ek mense lief hê, hoe kan ek vir die wêreld wys wie God is? Hoe kan ek vir die wêreld wys dat God 'n goeie God is van liefde? Ons weet dat Jesus gaan eendag
finaal kom. Hy's reeds hier. Hy gaan eendag finaal kom en sy koninkryk op die hele aarde vestig. Ons weet dat ons nou al iets daarvan kan belewe, omdat Jesus reeds in ons is, omdat die Vader reeds in ons is, die Gees reeds in ons is, ons reeds ewige lewe het, omdat ons sondes reeds vergewe is, omdat ons reeds iets van God se natuur in ons het, kan ons nou al God se koninkryk belewe. En daarom vier ons elke week die koninkryksmaaltyd, die maaltyd van die Here, soos wat die eerste kerk gedoen het, elke week, soos wat Calvin gesê het, ons moet elke week hierdie maaltyd van die Here vier, hierdie maaltyd waar ons onthou wie ons gaan wees, onthou die opstanding na ons dood, onthou die lewe op die nuwe aarde, onthou die bruilofsmaal van die lam waar ons gaan sit. Maar ons onthou ook wat Jesus gedoen het 2000 jaar terug, wat maak dat ons seker kan wees van ons toekoms. Dan onthou ons vandag, en ons onthou dat ons God nou al beleef, ons onthou dat ons nou al saam met Jesus in hierdie wêreld lewe, dat ons nou al goeie nuus vir hierdie wêreld is, dat ons nou al vir die wêreld kan wys hoe die goeie lewe lyk. Jesus is nou al hier, kan nou al uit sy goedheid lewe. En daarom eet ons elke week brood. Die brood herinner ons dat God vir ons alles gee wat ons nodig het. Brood herinner ons dat Jesus Christus se liggaam gebreek is vir ons. Brood herinner ons dat ons gestuur word om die brood vir die wêreld te wees, om die wêreld te versorg, om vir die wêreld die goedheid van God te wys. Drink elke week wyn, sap, vrug van die wingerdstok, om te herinner dat God se koninkryk reeds hier is, dat ons reeds die oorwinning beleef, dat ons reeds fees vier, dat ons vreugde beleef, want God het klaar gewen. Maar ons onthou ook dat ons gestuur word in hierdie wêreld en as die goeie nuus, as die fees, as die goeie nuus mense, as die blessing people. Kom ons vat so 'n minuut waar ons die brood eet, waar ons die wyn drink en ervaar God se koninkryk reeds hier is. Ons is met 2 Petrus besig en 2 Petrus begin wyd en dan werk hy al hoe binne na binne toe. 2 Petrus se boodskap is dat ons moet die pad volg, die pad is Jesus. En daarom is ons vertrekpunt wat God alles vir ons gee. God gee vir ons geloof, God maak sy beloftes waar, God gee vir ons sy goddelike natuur en daarom word ons lewe nie al hoe slegter nie. En omdat dit ons vertrekpunt is, is ons fokus op hoe kan ek goed lewe? Hoe kan ek moral excellence lewe? Hoe kan ek lewe soos wat God wil hê? My fokus is nie op blyk weg van die slegte nie, maar fokus ek op die goeie. En daarom is die praktyk van ons lewe, hoe kan ek die goeie oefen? Hoe kan ek die regte aanhou doen, tot ek dit nie meer verkeerd kan kry nie? Ons sal vandag verder lees in 2 Petrus 2, waar Petrus nou so 'n bietjie dieper ingaan en hy sê, goed, jou vertrekpunt is wat God alles vir jou gee. Jou vertrekpunt is nie wat God van jou vra nie, maar wat God vir jou wil hê. En jou fokus is hoe om reg te lewe en jy gaan dit oefen. Maar op hierdie reis van waar ek is, na waar ek wil wees en hoe ek dit oefen, is daar baie dwaalleraars wat vir jou kom sê, maar hulle weet wat die pad is. En onthou, 'n dwaalleraar
is nie noodwendig iemand wat openlik duidelik die verkeerde sê nie. Terwyl as iemand wat goed vertel wat aanloklik lyk. Wat ook selfs na die waarheid lyk. Maar wat my uitnooi, uitdaag eintlik op die verkeerde pad te gaan. Kom ons lees so 'n bietjie oor hierdie dwaalleraars. En ek gaan dit vir ons saam lees en dan gaan ek na die tyd 'n paar minute tyd gee waar julle so 'n bietjie met mekaar kan gesels, as jy alleen so 'n bietjie kan dink, kommentaar lewer op Facebook. Wat tref jou in hierdie gedeelte wanneer Petrus oor die dwaalleraars praat? Miskien 'n goeie vraag sal wees. Geld dit van vandag ook. Is daar van hierdie dwaalleraars wat in Petrus die mense van 2000 jaar terug waarsku, wat jy dalk herken in vandag se samelewing? Ken jy dalk mense wat so is? Kom ons luister wat sê Petrus. Hierdie leraars is uitdagend en vermetel. Hulle huiwer selfs nie om glansryke wesens te beledig nie. Selfs die engele wat tog baie sterker en magtiger as die valse leraars is, maak nie in die Here se naam lasterlike uitsprake teen hierdie wesens nie. Hierdie mense is soos wilde diere sonder verstand, gebore om net gevang en geslag te word. Hulle spot met dinge waarvan hulle niks verstaan nie. En soos wilde diere sal hulle ook uitgeroei word. Omdat hulle lewe voor God nie reg is nie, kry hulle presies dit wat hulle verdien. Vir hulle is die toppunt van plesier om helder oor dag wilde partytjies te hou. As hulle by julle eet, is dit baie sleg vir julle naam, want terwyl hulle saam met julle fees vier, is dit vir hulle lekker om julle saam te vat die paaie waarop hulle self verdwaal het. Hulle pleeg egbreek met hulle oë en van sonde kry hulle net nie genoeg nie. Hulle verlei onstandvastige mense en is goed afgerigte geldwolwe, sulke vervloektes. Hulle het weggedraai van die regte pad en verdwaal geraak. Hulle het die pad geloop van Bileam, seun van Beor, wat daarvan gehou het om vir geld verkeerde dinge te doen. Bileam is egter op die dwaase koers wat hy ingeslaan het vorige keer, toe stom donkie in menstaal met hom geraas het. Hierdie mense is so min werd soos opgedroogde fonteine, of soos miswolke wat deur die wind weggewaai word. Vol belofte, maar daar kom niks van nie. Vir hulle wag die donkerste donkerte alreeds. Hulle is bombasties en praat onsin. Hulle gebruik die losbandige luste van die mense natuurlike drange as lokaas om die mense wat pas ontsnap het van die wat op die verkeerde pad is, verlei. Hulle beloof vryheid, maar is self slawe in diens van korrupsie. As iets jou in sy mag het, is jy mos sy slaaf. En as mense ontsnap het van die besmettings van die wêreld deurdat hulle ons Here Jesus, ons Here en Verlosser Jesus Christus leer ken het, en hulle weer daarin vasgevang en daarin verslaaf word, dan is hulle aan die einde slegter daaraan toe as aan die begin. Dit sou definitief vir hulle beter gewees het as hulle die pad van geregtigheid nie leer ken het nie, as dat hulle dit wel leer ken het, toe afgewyk het van die heilige voorskrif wat aan hulle oorgelewer is. Van hulle is die spreekwoorde waar, 'n hond gaan terug na sy braaksel toe en 'n vark word gewas, net om weer in die modder te rol. Wat het jou getref in hierdie woorde?
Onthou, Petrus is besig om met hierdie mense te praat en hulle te waarsku teen dwaalleraars. En wie is hierdie dwaalleraars? Die dwaalleraars is mense wat op die regte pad was. Hulle is kerkmense. Hulle is mense wat hulle self as gelowiges beskryf. Hulle is mense wat ons vandag sou noem Christene. Hulle sal hulle self Christene noem. Maar hulle lei ander gelowiges die verkeerde pad. So wanneer ons luister na die beskrywing van hierdie dwaalleraars, dan moet ons dit in gedagte hou. Wie is die mense wat ek ken? Wie is die mense van wie ek goed op Facebook sien, op Facebook hoor, Twitter, op Instagram, met wie ek gesprekke voer, wat dalk iewers op 'n stadium in 'n kerk was, wat dalk in 'n kerk groot geword het, wat dalk vandag nog hulle self as kerkmense beskou, maar wat eintlik op die verkeerde pad is, en my dalk saam met hulle op die verkeerde pad gaan vat. Kom ons kyk 'n bietjie na wie hierdie mense is. Die eerste vertrekpunt wat ons moet onthou is, Petrus sê, hier is wat God vir jou gee, waarop fokus jy? Fokus op goed lewe. Dis die eerste domino wat ek omstap. So wanneer ek jou oor die dwaalleraars waarsku, dan is die fokus om te sê, maar fokus op die goeie lewe, en hierdie is nie goeie paai om op te wees nie. Bly op Jesus se pad, volg die pad. Oefen tot jy dit nie kan verkeerd kry nie. Al is hier die enigste ene soos Lot, van wie ons laasweek gehoor het. Die eerste wat hierdie dwaalleraars doen, is hulle spot met goed wat hulle nie verstaan nie. En die aangryper is dat Petrus sê, hulle doen dit selfs in die naam van die Here. Hulle spot oor engele, hulle spot oor duivels, hulle spot oor demone, hulle maak spotprentjies daarvan, hulle wysvinger, sonder om te verstaan. Hulle self weet niks van engele en demone en duivels nie, maar hulle spot vinnig en sê vinnig en praat vinnig daaroor. Die tweede is, hulle lewe nie reg voor God nie, hulle noem hulle self Christene, maar hulle lewe nie reg nie. Hulle is typies die mense wat sal sê, man, God is 'n goeie God en eendag sal hy my red en ek glo, ja, ek is nie deel van 'n kerk nie en ek lees nie Bybel nie en ek bid nie, maar ek weet ek is gered, ek gaan hemel toe. God vergewe in geval alles. Ook lewe maak nie saak nie. God gaan my in geval red, God gaan almal red. Maak nie saak wie jy lewe nie. Hierdie dwaalleraars se hoogtepunt is die partytjies. As jy vir hulle vra wanneer sien jy uit hierdie week, dan vertel hulle van 'n partytjie. 'n Fees. Ek kan nie wag 'n Saterdag aand te kuier nie. En dan gaan hy Saterdag aand kuier en hy gaan te veel drink en hy gaan vuil grappies vertel en hy gaan luister na ander wat dit doen. En as jy vir hom vra wat was jou die lekkerste hierdie week, dan gaan dit wees. Hulle vat jou saam op hulle begeertes. Hierdie dwaalers is mense wat vir jou kom vertel wat hulle drome is, wat hulle graag wil hê. En dit maak jou opgewonde om saam met hulle te gaan. Dit maak dat jy graag ook soos hulle wil wees, dat jou fokus ook word. Ja, dit klink daarom lekker. Jo, ek wil ook daai droom, ek wil ook daai partytjie, ek wil ook soheen toe gaan. Ek wil ook dit hê in my lewe. Hulle deel met jou wat hulle drome is, wat hulle begeertes is, en hulle begeertes het gewoonlik te maak met aardse dinge. Menslike dinge. So
soos dat hulle oë pleeg egbreek. Onthou, egbreek is wanneer jy na iemand anders kyk om hulle te begeer. Hier is mense, die dwaalleer, as is mense wat na ander kyk, maak het hulle die ander persoon wil hê. Dat hulle gedagtes na seks toe gaan. Hulle kyk flieks, bewees die sexy mense. Hulle kyk stories, want hulle hou van die mense. Hulle rondloop dan, raak hulle opgewonde oor mooi mense wat hulle sien. Hulle is geld wolwe. Hulle wil net meer en meer geld hê. Hulle het nooit genoeg nie. Hulle het altyd te min, hulle wil altyd meer hê. Hulle het nooit wat hulle kan uitdeel nie. Hulle het nooit wat hulle kan vir mense gee nie. Hulle soek meer en meer en meer. Want as hulle meer geld kan hê, dan kan hulle hulle begeertes bevredig. Dan kan hulle doen wat hulle graag wil. Dan kan hulle hulle bucket list vol maak met geld. En dan doen hulle verkeerde dinge. Hulle skep hulle kinders af. Hulle skep hulle huwelik af. Hulle doen oneerlik besigheid, want hulle wil geld hê. En hulle sal vinnig vir jou sê, maar almal doen dit. As ek het nie doen, nie kry ek nie besigheid nie. Hulle betaal hulle werkers die minimum wat die wet sê, sodat ek meer kan kry. Hulle laat hulle werkers onmenslike ure werk, sodat hulle meer geld kan kry. Hulle is bombasties. Hulle sal baie vinnig vir jou vertel wat reg is. Baie vinnig vir jou antwoorde gee. Hulle is typiese mense wat as iets verkeerd gaan, hulle baie vinnig om te kritiseer. Hulle sal 'n Facebook post skryf oor elke ding wat verkeerd is en dit baie bombasties doen. Oordonderend, oorweldigend. Weet wat reg is, ek weet wat ek wil hê. Ek het al die antwoorde. Ons het hierdie week ervaar in die Amerikaanse presidentsverkiesingse debat. Wat is dit om bombasties te wees? Ek wil nie luister nie. Ek wil nie vra nie. Ek sien iets, ek hoor iets, en dan reageer ek, want ek weet, want ek is reg, want ek is slim. Hulle verlei mense met hulle natuur. Hulle verlei jou met jou natuur. Jou natuur is om teen God in te gaan. Jou natuur is om ander af te trek sodat jy kan bo uitkom. Jou natuur is om mense te benadeel sodat dit jou voordeel is. Jou natuur is om seksueel losbandig te wees. Jou natuur is om net vir jouself te sorg. En hulle praatjies, hulle gesprekke speel daarop in. En verstewig dit, versterk dit. Later word jy 'n kampvegter eintlik vir die dinge wat vir jou natuurlik van die belangrikste skuiwe wat ek dink geloof is moet maak, is om nie te sê, maar dit kom vir my natuurlik, dit beteken dit moet reg wees nie. So baie gesprekke hoor ek wanneer ek met mense praat en dan hulle antwoord, maar dis hoe die Here my gemaak het, dit kom vir my natuurlik, ek kan nie anders wees nie, dit kom van self. Ek het probeer veg daarteen, maar dit is maar wie ek is. Hele Bybel is die verhaal van hoe ons stryd teen dit wat vir ons natuurlik kom. Dis nie natuurlik om ander lief te hê wat jy jouself het nie. Dis nie natuurlik om vir jou vyand lief te hê nie. Dis nie natuurlik om vir ander te bid nie. Dis nie natuurlik om ander mense se laste te dra nie. Dis nie natuurlik om te vergewe nie. Dis nie natuurlik om getrou te wees aan een man of een vrou nie. Dis nie natuurlik om te sê, maar ek hoef nie so baie te hê nie, want dan kan ek meer tyd met mense spandeer, dan kan ek meer mense dien. Dit is nie natuurlik om te lewe soos Jesus nie, en ons hele lewe is 'n stryd teen dit wat natuurlik kom. Hierdie mense speel juis in op dit wat natuurlik. Dit gaan vir jou lekker wees. Gaan dit geniet. Dit nie wat jy eintlik wil wees nie. Is dit nie eintlik die vervulling van wie jy is nie. En die laaste, hulle is in diens van korrupsie. Korrupsie is 'n woord wat in ons Suid-Afrikaanse
taal baie bekend geword het. Maar wat beteken korrupsie? Korrupsie is om die bereidheid te hê om oneerlik op te tree vir persoonlike gewin. Korrupsie is ek was oneerlik en dit was vir my eie gewin. Ek het gejok want anders het ek nie moeilikheid gekom. Ek was nie eerlik op my belastingopgawe nie. Want dan kry ek meer geld. Ek het vir die verkeersmanne R100 gegee sodat ek nie my verkeerskaartjie hoef te betaal. Maar meer as ek het dit gedoen, korrupsie is ek is bereid om dit te doen. Ek is bereid om oneerlik te wees as dit my kan baat. Iemand my vra wat het gebeur en dan is my eerste gedagte kan ek die beste hier uitkom? Al moet ek nie alles vertel nie, al moet ek bietjie oneerlik wees. In my besigheid is die vraag, hoe kan ek die beste doen? Selfs al moet ek dalk nie heeltemal eerlik wees nie. Nie alles vertel nie, nie alles deel nie. Party goed bietjie wegsteek, party goed dalk selfs nie sê nie en dis nie so erg nie. Wat is op klein skaal? Nee, korrupsie is ek is bereid om oneerlik te wees vir eie gewin. En hierdie dwaalleraars is typies die mense wat vir jou sal sê, man, jy wat. Wat is dit? Dis 'n wit leentjie. Dis rarig nie so erg nie. Buitendien, kyk wat doen al die ander. Kyk hoe korrup is al daai mense. Weet jy wat? Buitendien, as jy eerlik is en jy doen wat hulle sê, dan gaan jy net swaar kry en hulle gaan net aanhou om oneerlik te wees. So, jy wat, dis ok. Dis ok om nou en dan nie alles te vertel nie. So nou en dan stil te bly. So nou en dan selfs so bietjie die waarheid te verdraai, want jy gaan beter af wees en dit gaan eintlik niemand anders skade aanrig. Dit is my vraag vir jou vandag. Wie ken jy wat so is? Wie ken jy wat spot met goed wat hulle nie verstaan nie? Wat hulle self Christene noem, maar hulle lewe nie reg voor God nie. Dit is al grypend as mens praat met mense wat uit die kerk uit pad gegee het en ten minste eerlik is. Ten minste sê, maar ek glo nie meer nie. Ten minste sê, ek is nie 'n Christen nie. En jy praat met hulle en jy vra vir hulle wat het gebeur, dan is een van die groot redes want mense wat hulle self Christene noem, lewe nie so nie. Navorsing bewys dit. Die verskil tussen mense wat hulle self Christene noem en die mense wat nie Christen, hulle self nie Christene noem nie, is nul. Hulle is eweveel egskeidings, eweveel oneerlik, eweveel steel, eweveel misdaad, eweveel korrupsie. Noem hulle self Christene. Hulle lewe nie soos God wil hê nie. Wie ken jy wie so hoogtepunt partytjies is? Hoogtepunt feeste is. Jy kan wag vir Vrydag onse kuier, jy kan wag vir Saterdag onse kuier. En dan kan ek laat gaan. Wie ken jy wat jou saamvat op hulle begeertes? Waar hulle natuurlike drange wil bevredig. En hulle, jy moet saam gaan. Kuier saam. Kom saam. Jy gaan dit geniet, gaan vir jou lekker wees. Jy ken jy wie sy oë egbreek pleeg. Wat rondkyk en geer. Ken jy wat agter geld dan is? Hulle is net vriende met mense wat vir hulle iets kan beteken. Hulle is net, doen net dinge vir wat vir hulle iets kan beteken. Jy voel heeltyd hulle wil net geld hê. Hulle wil net meer geld hê. Hulle wil net altyd die nuutste, die beste hê. Ken jy wat jy weet verkeerde dinge doen vir geld? Hulle lieg, hulle is oneerlik. Hulle skep hulle gesinne af, hulle skep hulle families af. Hulle skep hulle verhouding met die Here af. Jy sien hulle nooit by die kerk nie, want hulle werk, want hulle het meer geld nodig.
Ken jy wat bombasties is? Hy het altyd die antwoorde. Hy reageer baie vinnig as daar iets gebeur, dan kom die stortvloed. En miskien waar is jy so? Waar weet jy? Wat jy met goed wat jy nie verstaan nie. Waar weet jy lewe jy nie reg voor God? Daar is eintlik geen verskil tussen jou en die ongelowige nie. Is jy dalk iemand wat wilde partytjies hou en eintlik vir jou lekker? Met jou nooi gaan jy gaan. Hulle is jou vriende. Jy dalk iemand wie se oë egbreek pleeg wanneer jy die kyk, wanneer jy TV kyk, Netflix kyk, wanneer jy op die strand is, wanneer jy in die stad rondloop, wanneer jy in die winkels is. Oorheers geld jou gedagtes. Maar dit fokus nie jou lewe, hoe kan ek meer geld kry? Beteken ek moet oneerlik wees, dit beteken ek moet te hard werk, gaan ek het doen. Jy ook iemand wat bombasties is. Baie vinnig op Twitter en op Facebook klim. Al die antwoorde gee. Kritiseer en afkraak en beklei. Baie vinnig in gesprekke wegsê. Verduidelik. Waar is jy korrup? Waar weet jy? Is jy bereid om oneerlik te wees? Nie die volle waarheid te sê nie, terwille van eie gewin, dat jy kan meer geld hê, dat jy 'n beter posisie kan wees, dat jy nie in die moeilikheid kom. Wat so, 'n paar minute, om so 'n bietjie met mekaar hieroor te gesels. Waar sien jy hierdie dinge, die lewe, dag?
Was 'n ou verhaal van 'n Amerikaanse Indiaan seun wat met sy oupa praat. En vir sy oupa sê oupa, ek worstel want baie kere wil ek die regte ding doen, maar dan doen ek die verkeerde ding. En hoe gebeur dit dat ek baie keer die regte ding doen en baie keer die verkeerde doen? En sy oupa het vir hom gesê, daar's twee wolwe in jou wat met mekaar beklei. Die een wolf wil hê jy moet die goeie doen en die ander wolf wil hê jy moet die slegte doen. En hierdie wolwe is heeltyd besig om binne in jou te beklei dat jy moet ingee. En die seun vra toe vir sy oupa, oupa, maar hoe kan ek sorg dat die goeie wolf wen? Hoe bepaal ek watter wolf gaan hierdie geveg wen? Sy oupa het gesê die wolf vir jy kos gee. As jy vir die slegte wolf kos gee, gaan op dwaallering en doen die verkeerde dinge, dan gaan jy al hoe meer verkeerde doen, dan gaan jy slegte wolf wen. As jy die goeie dinge doen, en jy bly weg van dwaalleraar, al is jy die enigste ene soos Lot, en jou aan op die goeie te fokus, en jou aan om die goeie te doen, dan gaan die slegte wolf al hoe kleiner word, honger word, pak word. Jy gaan al hoe beter lewe, en al hoe meer die goeie jou uitdaag om so 'n minuut van stilte te vat en vir jou te vra wie in jou lewe is dwaalleraars wat jou op hulle pad wil vat. Wat jy daaraan doen. Waar in jou lewe is jy dalk die dwaalleraar wat mense op verkeerde paaie vat? As jy dalk die een wat 'n klomp van hierdie goeters doen, jy verskoon jouself, jy sê maar Here gaan my vergewe. Besig om jou man, jou vrou, jou kinders, jou ouers, jou vriende verkeerde pad te vat. Wat is daar wat jy hierdie week jou lewe moet doen? Ons gaan nou twee liedere saam sing. Die eerste lied gaan oor die wonderlike troos dat dit met my siel goed gaan. My verhouding met die Here gaan goed. Selfs al het ek nie al die dinge wat ander mense het nie. Selfs al doen ek wat goed is en ek kry swaar en ek het min. Die belangrikste is my verhouding met God. Die tweede lied is die oproep, versoek, die gebed. Dat God deur my sal lewe, God deur my ook vir mense sal wys wat die regte pad is, wat die goeie pad is, dat ek nie iemand sal wees wat mense op die verkeerde pad lei nie, en dat ek self nie op die verkeerde pad sal gaan. Kom ons sing hierdie twee liedere saam. Shaken and stirred, could be
becalmed and broken for my regard. And through it all, my eyes are on you. And through it all, it is well. And through it all, my eyes are on you. And it is well with me. Far be it from me to not believe, even when my eyes can't see. And this mountain that's in front of me will be thrown into the midst of the sea. And through it all, my eyes are on you. And through it all, it is well. And through it all, my eyes are on you. And it is well. It is well. So let go, my soul, and trust. It is well
And through it all, my eyes are on you. And through it all, it is well. And through it all, my eyes are on you. And it is well with me. Maak my bereid om myself te sterf, sodat ander u al meer my kan sien. Wonderlike woorde, my uitdagende woorde. En daarom is een van ons groot fokusse as kerk is mission. Hoe leef ons in hierdie wêreld dat ander God in my kan raak sien? En ons het drie groot fokusse. Die eerste is, wie is die mense wat ek ken hulle naam, ek ken hulle gesigte, ek weet, hulle is nie gelowiges nie. Of hulle noem hulle self Christene, maar hulle lewe wys dat dit nie die waarheid is nie. Dalk het hulle seer gekry in die kerk. Dalk worstel hulle met iets. Kan ek bid en lewe dat hulle God in my kan raak sien? Dat hulle die regte pad kan sien. Dat hulle hoop kan kry. Wie is daai mense wat net ek, net jy voor kan lewe? Ek ken hulle name. Dis dalk in my familie, in my gesin, in my werk, in my vriendekring. Hoe bid en lewe ek vir hulle? Bid ek elke dag dat die Here vir my sal wys hoe om te praat, hoe om te doen, hoe om te lewe en lewe ek dan naby hulle? Die tweede fokus is, wie is die mense wat swaar kry? Hulle kry dalk finansieel swaar, hulle kry honger, hulle is emosioneel swaar. Hulle is alleen. En hoe ondersteun ek hulle? Hoe help ek hulle? Hoe sê ek vir hulle, man, Jesus het jou lief. Ek wil jou lief hê. Nou, hoe wys ek vir my omgewing? Hoe wys ek vir my werk?
wys ek vir my skool, wys ek vir my universiteit, wys ek vir my winkelsentrum, wys ek vir my gemeenskap dat ek hier is om te dien. Hier is om liefde te gee, nie te ontvang nie. Wat daag die Here jou uit hierdie week? Hierdie drie terreine. Bid saam. Here God, Vader, Seun, Heilige Gees, ons eer U as die God wat in beheer is. Ons eer U as die God wat alles besit. Ons eer U as die God wat alles beskik. Heer, is die God wat ons roep en kies, stuur. Dankie Here dat U vir my alles gee wat ek nodig het om te lewe en om U te dien. Ek moet bely dat ek self so maklik verlei word met my menslike natuur, dat ek self so maklik fokus dinge wat menslik is, om meer van te hê, beter te hê. Te vergeet hoekom ek hier is. Dankie dat U saam met my op hierdie pad gaan. Dankie dat U my in 'n donker wêreld instuur om te wys wie U is, om te wys wat die antwoord is, om te wys hoe 'n goeie lewe lyk. Dankie vir soveel mense wat U vir my gee, wat my ondersteun, wat my dra, wat my daarin help, wat my soms aanspreek, wat my uitdaag. Maar baie dankie vir al vir soveel mense wat 'n wonderlike voorbeeld is. Here, ek bid vandag vir soveel mense wat hulle self as gelowiges noem, wat hulle self Christene noem, wat hulle self selfs as kerkmense noem, maar wat op 'n verkeerde pad is, wat nie lewe soos wat U wil hê nie, en wat dink dat dit okay is. Bid vir hulle wat deur hulle dade, deur hulle woorde, ander op dwaalspore neem. Ander kry om soos hulle te wees. Ek bid dat U ook in hulle lewe sal werk, dat hulle sal besef dat hulle op die verkeerde pad is, dat hulle sal terugdraai na U toe, dat hulle begin om U pad te loop, die goeie pad te loop, sonder ander dit in hulle kan raak sien. Ek bid vir soveel van ons wat self op dwaalspore gaan. Self so baie keer 'n verkeerde paaie loop, want dit lyk vir ons lekker, dit lyk vir ons goed, dit lyk vir ons iets is wat ons wil hê. Vir dat U die gelowiges oë sal oopmaak vir U pad. Se woorde, se hart sal sterk maak om te doen en te sê wat reg is, al is hulle die enigste. Here, en daarom bid ek laaste ook vir myself. Leer my U pad, wys my U pad. Geef my die moed en die krag om U pad te loop te midde van mense wat my op verkeerde paaie wil vat, selfs al besef hulle dit nie. Selfs al dink hulle dit bedoel goed. Leer my om te onderskei, gee my die wysheid om te weet wat reg is, te weet wat goed is. Aanhou om dit te doen tot ek dit nie meer kan keerd kry nie. Dankie Here, Vader, Seun, Heilige Gees, dat ons dit so kan bid in U naam. Amen. Die program vir hierdie week is, ons gaan dinsdag aand in ons Q&A bietjie praat oor ons gaan dinsdag aand praat oor voorspoedteologie. Ons gaan praat oor mense wat sê God wil hê jy moet gesond wees, jy moet werk en as dit nie so is nie, is daar fout met jou geloof, dan moet jy net meer bid. Dan moet jy net meer doen. As daar droogte in die land is, dan is dit weer in sonde en ons moet net bekeer.
As jy siek is, dan moet jy net meer glo, meer bid en meer mense kry om te bid, dan sal jy weer gesond word. Die mense met die sterkste geloof is die mense wat die meeste het. Want dis wat God wil hê. God wil hê jy moet werk hê, wil hê jy moet gesond wees. God wil hê dit moet in menslike terme met jou goed gaan. En alles wat nie so is nie, kom van die duivel af en moet jy net uit jou lewe uitkry. Hoe moet ons daaroor dink? Wat was daarmee lewe? Van Dinsdag gaan ons 'n bietjie daaroor dink en daaroor reis. Baie dankie dat julle vandag saam kuier het. Ek hoop julle het 'n wonderlike week waar julle met oop oë gaan en moed het die regte ding te doen. Here gaan saam met jou, sy liefde, sy genade, sy teenwoordigheid sien, hoor, beleef dit van jou geld. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, gemeenskap van die Heilige Gees sal altyd by julle almal wees. Kerk begin nou. Kerk begin wanneer ons in hierdie wêreld ingaan. Gaan wees kerk. Dankie dat julle vandag by my gekuier het. Julle het 'n wonderlike week saam met die Here. Bye bye, baie lief vir julle.